Terug, Bukkatoe. Check die uit. Hallo, ons is vandag hier op die pik en ons gaan bietjie vandag praat oor nuwe mansmodus. En so tussen gaan ek so bietjie snuf aan die meisie Sarah. So kom ons kyk wat gebeur. Goeiedag, ek wil gaan vir jou hoor, wat beskryf jy as die ideale eerstejaar man? Soek jy man met borshare of man met 'n middelpaadjie soos ek lyk? Wat soek jy? 'N dog wat net heeldag leer en slim is. Wat is shampoo gebruik jy? Pantene. Maar ek is al so lank op die pik. Ek is al so lank op die pik, verstaan, so as ek nou kyk vir oukies is dit bietjie weird. Dit is hulle mag my dog net arresteer. Ek is rarig op my ore lag. Ek weet dit ruik lekker maar. Ek soek 'n man wat hou van gevoelens. Ek wil gaan net jou hoor, wat soek jy in 'n meisie? Wat soek jy in 'n meisie? In 'n meisie, as ek soek looks en persoonlikheid. Looks en persoonlikheid. Ja. Nee, ek verstaan hom. Nee, lyk na 'n fris man, so. Weird mense hier op die pak. Weird. Jy maak my stout voor. Yes, jou haar is ongelooflik. En ek gaan dit hoor, wat gebruik jy? Shampoo. Ek sê iemand het kan dit lag, wat sulks is. En nee, jy nie dit nie. Beskryf my jou ideale man. Wel, eerstens moet hy 'n pik wees. Eerstens moet hy van die pik afkom en dan bietjie anders as wat jy nou is. Hy moet net homself wees. Nee, jy moet nie dit doen nie. Wat? Mag ek jou hare ruik nie? Ek hou nie daarvan nie. Mag ek hom vat? Mag ek dit kou? As jy wil, maar dis 'n bietjie weird. Is dit lekker? Bietjie suur. Oof. Maak my baie stout voel jy. Hier, wake up, doen dit vir my. Kan ek tannie op? Oof, die rooie haar is so gelukkig. Ongelooflik, is rarig om... grys. Oeh, ek proe dit. Dis wysheid wat daar sit. Kan ek jou hare ruik asseblief? Kan ek jou hare ruik asseblief? Vinnig. Nee, dan vriek ek al. Na haarfyn beplanning en baie hare se ruik, het ons vandag gesien dat haar ruik in reënweer nie maklik is nie. Maar ek moet sê, ek dink ek gaan daarom 'n paar meisies kry wat my gaan terugbel of nie. Wat is probeer sê, hare ruik nie lekker in reënweer nie.